Fermosis, hotsor feri dira, hotsor feri planta, hotsal sor feri au. Plaskien trek uit jou skoene, die grond waarop jy staan is heilig. Al sikkel hy, al smeek hy, al soebat hy vir water, trek uit jou skoene. Die grond waarop jy staan, is heilig. Hulle sal nie verstaan nie, want in osse skoene het hulle nog nie geloop nie. Ek is maar net 'n mens en ek is maar net hier om my story te vertel. Ek sit elke dag so skemer se kant op ons stoep en dan verkyk ek my aan mamma goed. En jylle weet myself hoe lyk donkies wat 'n swaar vrag trek. Net so trek mama hulle, maar hulle sal nie verstaan nie. Ek sê vir julle, hierdie droogte is 'n liderlike ding, en ek sing, God sorg vir die mossies, God sorg vir die diere, God sorg vir die plante, God sal sorg vir jou. Maar het smaak die Here het al vergeet van ons, net soos die reen. Ons trek nou al by meer as 10 jaar. Nog 'n bietjie sukkel, nog 'n bietjie swaar kry. Ons mamma goed se gemoed is al min. Soos die graan tussen die veld, net vel en been. En die Here weet, ons verstaan ook die waarheen is die reen. Ons klouter maar nog aan. Die donkies ook, ons wag mos vir hom om ons te verlos. Swak maar gewillig soos die groei van die drie doornbos. Maar hulle sal nie verstaan nie. As net geloof wat vir mama goed nog staande hou, en al strek die vlaktes oneindig en vaal en ver, God sal sorg vir jou. Ek is swart, ek is 'n plaasboer, ek is 'n kind, ek is 'n vrou. Ek wil swem en nie verdrink nie, ek wil vind en nie verlore raak nie. Ek wil groei en nie afgekap word nie, ek wil opbou en nie afgebreek word nie. Ek wil asemhaal sonder om na dit te soek. Ek wil lewe sonder om vir dit te smeek. Ek is nie goed genoeg in jou oë nie. My waarde is te min. Die trane in my oë skrik jou nie af nie. Die hartseer in my hart stop nie jou gelag nie. Ek is te swak om terug te veg. Jy gebruik my. Jy misbruik my. Jy is sleg. Ek het geglo aan heal the world, make it a better place. Nou is dit net 'n klomp siek, patetiese mense op die pad van my lewensreis. Jy moet my beskerm, maar jy kies om my te beseer, keer op keer op keer. Ek is swart. Ek is 'n plaasboer. Ek is 'n kind. En ek is 'n vrou. Ek is 'n slagoffer van hierdie pandemie van jou. Nkosi sibele. Nkosi sikaleli i Afrika. Lord bless Africa, Here seën ons land.
Ek hoop jy weet jy is iemand, al voel jy soos niemand. Ek hoop jy weet jy kom van ergens, al voel dit jy is op die oomblik nêrens. Ek hoop jy weet dis die begin wat jou einde bepaal en of jy nou swart of wit of bruin is. Die Here kom ons almal eendag haal. So kereltjien, meisiekien, kom ek verduidelik jou wat ek bedoel in osse taal. Vandag is die dag wat jy vir my mooi sal moet hoor. Jou erfenis is jou wortels. Dis die grond waaruit jy groei. Dis wie jy is en waar vandaan jy ook al kom. Dis wie jy gaan word. Jou erfenis sal jou mens wees opsom. In die dorre vlaktes van die platteland, daar waar die wêreld sommer net bestaan uit klip en sand, dis waar my wortels gegrond is. Op die einde van die dag is die huis die plek waar jou siel sal wil gaan rus. Kyk hier of jy nou ken van pootjie kos en roosterbrood, of al raak jy met curry en roeties groot. Al gaan daar aande verby wat jy op boere muziek die dansvloer oorvat, jy al kyk jou voete as jy die reel dans doen en in die stof trap. Ek is trots, I am proud, Gias in Kenya. Deur die storms van 'n pandemie het ons diversiteit wat 'n silwer randjie gee. Laat ons bou aan 'n nuwe generasie, laat ons streef na 'n nuwe reënboognasie. Nkosi Sikaleli, i Afrika. Lord bless Africa, Here, seën ons land.